Julle is dan baie bevoorreg. As julle nou so om julle rond kyk, wie almal saam met julle is, dan is julle in uitgelese geselskap. Julle besef nie wie sit langs julle nie. Ons gesels vandag oor die vreugde wanneer iemand 'n kind van die Here word. Besef ons wat agter die skerms gebeur wanneer iemand sy lewe verander en 'n kind van God word. Mense verander nie moeilik nie. As iemand slegte gewoontes het, hou hy sy slegte gewoontes. Maar gelukkig as iemand goeie gewoontes het, kan jy ook in die toekoms op hom reken. Op grond van wat hy in die verlede gedoen het, kan jy 'n idee kry wat vorentoe gaan gebeur. En dis hoekom besighede eers 'n onderhoud het voor hulle iemand aanstel. En hulle probeer agterkom van soveel moontlik slegte punte en hy probeer keer dat hulle uitvind. En hy probeer hulle soveel moontlik goeie dinge vertel. Want hulle weet, soos hy was, gaan hy weer by ons wees. Mense verander nie. So wanneer die onmoontlike gebeur, dat iemand uit 'n ou lewe 'n nuwe lewe begin leef, dat iemand verander, dat mense van hom kan sê, ek kan nie glo dis dieselfde persoon nie. Wat het met jou gebeur? Ek sien dit in jou oë. Jou lewe het verander. Ons sien dit nie. Ons sien dit nie. As jy om jou kyk, is daar min mense wat jy kan sê dit het met hom gebeur. Gebeur op 'n klein vlak. Partykie kry ons met 'n gesukkel een of ander gewoonte gelos, maar dit gebeur nie maklik nie. So wanneer iemand in 'n lewe wat hy weg van die Here beweeg het, in 'n lewe waar hy nie met die Here rekening gehou het nie, skielik verander, is dit 'n fenominale wonderwerk. En die Bybel sê vir ons so groot wonderwerk dat die hemel hande klap. En ek weet hoe voel dit as jy gedaan is met byvoorbeeld die wedloop se Comrades, waar ek besluit het, as ek in die stadion inkom, stap ek, ek is gedaan, ek gee nie om wat verder gebeur nie, ek het genoeg tyd. Maar as jy in die stadion inkom en jy hoor daai mense, kan jy jouself nie keer nie, jy hardloop soos 'n besetene. Die Bybel sê in die hemel is dit so. In Lukas 15, met die verhaal van die verlore seun, dan word daar gesê dat in die hemel was daar geweldig vreugde. Vooral met die gedeelte waar die verlore skaap gevind is. In die hemel was daar vreugde gewees. Die engele was bly gewees. Daar was vreugde in die hemel oor een sondaar wat hom bekeer. En daarom is ons mense wat graag deel van God wil wees. Ons wil deel van daardie vreugde wees. Ons wil daardie vreugde veroorsaak. Dis 'n sein wat deur die hemel gaan. As mense sê, hy het geantwoord, hy het gereageer, hy het sy lewe vir die Here gegee. Ons gaan vandag gesels oor die konsekwensies daarvan dat iemand sy lewe vir die Here gee. En ons gaan kyk na die wonderlike vreugde en ons gaan bewus word van ons aandeel dat dit met iemand kan gebeur. Kom ons dank die Here. Here, ons is so bevoorreg om hier te kan wees omdat U in ons lewens verskyn het. En ons het verhale van die wonder van 'n lewe wat verander het. En ons het die dankbaarheid van mense wat nuut is. En nou wil ons dit vier. Ons wil mekaar se verhale hoor. Ons wil ons aandeel beleef in die vreugde wat ons in die hemel veroorsaak het. En ons wil nog meer vreugde veroorsaak. Mag U verheerlik word deur ons besinning. Amen. Julle moet dit geniet.